Ek dog Liz 35 toe ek het lees is jy's nou eers 35 geraak die jaar. Oh, my liefie, jy's daarom so charmer. Thank you for making an old girl feel good. En soos ons nou by die 6de op die waterkunstefees, my gunsteling fees, en ons vertrek nou hierso uit Durban uit en ons gaan nou die tyd van ons lewe hê. Ons is op pad na verskillende eilande en ek gaan julle elke dag wys hoe dit hier gedoen word. R&R, you name it, hier gaan ons nou. Maandag aand om 8:00 en net hier op Kyknet.